Die verlede is soos 'n krokodillepes. Dit sleep jou altyd waters toe. Dit gooi op 'n skip vir 'n lange, lange trip. En die Josie weet waarna toe. Die grond word eweredig opverdeel tussen die Marais susters. En soos ek gesê het, ek benodig julle al drie se handtekening. Ek wil ook net noem, en ek dink dis beter as gegee ons geskiedenis, dat sodra die verkooptransaksie afgehandel is, ek uitreik as julle finansiële adviseur. Dit is immers die laaste besigheid wat ons met mekaar het. Sy sê jy nie. Ek sal wag. Dit mag dalk lank vat. Ek het tyd. Maar as dit oor my is, sy hoef my nie eens te sien. Ek gaan kry op papier vir jou skoene. Verskoon my. Nou, vir enige iemand wil ek sê nie, ek gaan nêrens in die tronk gaan sit nie, verstaan jy my? Die waarheid kom altyd uit. Nou moet jy vir my mooi luister. Ons gaan nie vir hom sê waar ons al het lê het nie. Verstaan jy my? Waar is hy? Hemelblaster. Magdalene, waar is Sari? Dit was my ongeluk. Magdalene, waar is hy? Weier! Jy sal dit doen! Sorry, jy het nie gekies nie, ons het klaar hier oor besluit. Ek gaan nie net die grond so wegteken nie en dan laat ons nie gekies. Luister wat ek vir jou sê. Sorry. Magdalene, waar is hy? Dit was 'n Magdalene. Ons het gesê dat jy nou moet gaan. Wat het julle met Sarah gedoen? Al jou moeite. Ons sal binnekort weer in kontak wees. Vertel my. Ek wil alles weet. Asseblief. Nou, loop. Engela. Sy het altyd gesê, dis rustige plek om jou kop neer te lê. Verlossing het gekom en die huis toe gaan was daar, terug na die ou Transvaal. Liefling persoon sal seker ook daar wees my met 'n kus te beloon. Om haar weer te sien.
seen.